So inleidend vinnig, ek wil nou nie elke aand alles sê nie, maar ek wil vertrou dat ons so half op reis is saam. Ek het Sondag aand begin om die term van perikorese op die tafel bietjie te sit, wat gaan oor die verhouding van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, wat amper soos 'n koreografiese dans met mekaar in interaksie is, en dat ons as kinders van die Here eintlik genooi word om saam met God op die verhoog van hierdie wêreld waarin ons leef, te kom dans saam met God drie-enig, ingenooi te word om op sy ritme te leef, en soos Johan ook vanaand gebid het, sodat ons al meer dit kan word wat die Here wil hê ons moet wees, dat ons al meer die beeld van God kan vertoon in hierdie wêreld waarin ons leef. Jesus is vir ons die voorbeeld, dis na wie ons kyk. Dit het Blyken Brunner, die psigiater en teoloog ook gesê, hulle noem dit, as jy reg onthou, the cycle of grace. As ons na Jesus se lewe kyk, was daar hierdie patroon gewees. Hy het geleef vanuit sy diepste identiteit en roeping. Hy het 'n klomp gewoontes en praktyke gehad wat dit gevoed het, wat hom gehelp het om altyd terug te kom na die stem van sy Vader in 'n wêreld waar daar ook ander stemme na hom toe gekom het. Ook stemme wat hom wou weggevat het van die Vaderhart en van die Vader se musiek in sy eie lewe. En dis gewoontes en praktyke wat hy beoefen het, wat hom op die ou einde laat leef het, ook soos wat sy Vader wou, wat hom 'n lewe laat leef het in hierdie wêreld van ons, wat vrug gedra het, wat betekenis gehad het. Ons het onder andere gisteraand vir mekaar gesê, dat as ons terug gaan kyk in ons eie kerk, in ons eie gereformeerde teologie, dan weet ons dat ons ou kerkvader Calvin het gesê, ons is geregverdig, maar ons is ook op 'n pad van heiligmaking. God se Gees werk in ons en deur ons, om ons die heeltyd al meer te laat word, dit wat God wil hê ons moet wees. En hierdie vormingsproses het verlang in ons eie kerklike tradisie baie kognitief gewees, vanweë die geskiedenis, vanweë die verligting, vanweë die ortodoksie. Dit het ons gisteraand so 'n bietjie oor gepraat, maar ons weet vandag ook dat ons as mense baie meer is as net intellektuele wesens. Ons is ook emosioneel, ons is ook handelend. En daarom as ons dink oor vorming, al meer die beeld van God te vertoon, dan weet ons moet holisties dink. Want anders kan ons so maklik met so 'n split spiritualiteit leef, waarin ek sekere goed weet met my kop, ek ken dit, ek verstaan dit, maar met my lewe leef ek iets anders. Hoe integreer ons dit? En baie van hierdie geloofspraktyke, wat is juis geloofspraktyke wat ons daarmee wil help, wat kognitief en emotief en affektief ons hele menswees in ag wil neem, en ons as geheel in ons menswees wil kom vorm. En hierdie praktyke help ons, het ons maandag aand ook vir mekaar gesê, om ons te help om die handelende, lewende teenwoordigheid van God ernstig op te neem. Nie net as 'n kognitiewe wete nie, maar as 'n werklike realiteit in ons en om ons. En ons het na die eenvoudige gebed gekyk om stil te word, bewus te raak van God se teenwoordigheid en wie God is, God toe te laat om na ons te kyk. En in daai ontmoeting tussen God en ons en God en sy Gees in ons, lê daar 'n stuk transformerende krag. Glo ons dit werklik? Gisteraand het ons onder andere veral dan nou stilgestaan by hoe ons met God se woord besig is. En hoe ons God se woord ook kan lees, dat dit nie net iets is wat ek kognitief lees nie, want dit kan baie maklik dan dooie woorde op papier word, of dit kan baie maklik baie interessante woorde word, maar dit beteken nog steeds nie, ek kan elke woord in die woord van God ken, en weet wat hier staan. Dit beteken nog nie, dit transformeer my lewe nie. So gisteraand het ons 'n bietjie daaroor gepraat, hoe lees ek die Bybel, hoe gaan ek om met die Bybel, nie net op 'n informatiewe manier nie, maar op 'n transformatiewe manier. Hoe lees ek die Bybel nie net met my verstand nie, maar eintlik met my hele liggaam. Hoe word ek nie net 'n passiewe deelnemer van die evangelie nie, maar 'n aktiewe deelnemer van die evangelie. Ek het vanoggend weer aan gedink, ons is baie lief vir die Wildtuin. En so verlede jaar, Junie maand dink ek, September verlede jaar, is ons Wildtuin toe. Daar's min van die kampe wat ons nie nou al was nie, van onder van Laarsabi tot bo in Pafuri, dink ek ken ons nou amper almal, so een of twee wat ons nog nie in was nie. So ek het nogal gedink ons ken die Wildtuin.
My ma vra altyd as hulle hoor ons gaan wildtuin toe, dan sê sy, nou, hoeveel leeu's vir julle nou nog sien? Maar daar's net iets vir ons daar, en so ek dink ons ken nog al die wildtuin. Toe verlede jaar toe gaan doen ons eerste keer 'n stap van so 4 dae, naby Sereni. En my genade julle, daar is dit 'n totaal ander ervaring. Want skielik is ons nie toeskouers in 'n motor wat kyk na die diere in die veld nie. Skielik word ons deelnemers in die veld wat stap. Jy hoor die diere anders, hulle hoor jou anders. Jy sien anders, jy kry 'n aanvoeling van wat daar gebeur. Hoe lees ons ook die Bybel, dat ek nie net 'n waarnemer is nie, maar 'n aktiewe deelnemer waar die Here my innooi, sodat sy Gees my deur dit wat ek lees, kan kom transformeer. En ons het gisteraand daaroor gepraat, en ek het tog gedink, ek het gisteraand so ver begin, ons het by Kalfyn begin, en ons het deurgewerk, dat ons op die ou ende min tyd gehad het om regtig sommer net by 'n teks stil te staan, en ek wil tog dat ons vanaand begin, en die eerste deel van vanaand, ons self bietjie inlaat in so ervaring, waar ek dit nie net informatief lees nie, maar myself bietjie inleef, myself toelaat. Ek het gisteraand die beeld gebruik, as julle kan onthou, van The Voyage of the Dawn Treader, van C.S. Lewis, die prentjie van Narnia, van hierdie 3 kinders, wat na die skildery teen die muur gekyk het, en op 'n stadium het hulle ontdek, hulle is nie meer toeskouers van 'n skildery nie, hulle het hulle self bevind op die boot, hulle is nat gespat. En ek wil julle vanaand so 'n bietjie nooi, dat ons met 'n teks so omgaan, dat ons so 'n bietjie in die teks inklim, en onsself toelaat, om te voel, en te ruik, en te sien, en te hoor wat in die teks met ons gebeur. So kom ons begin, en dan word ons sommer net eers lekker saam stil, ook op die wyse wat ons hierdie week as 'n gebed saam leer en inoefen, as ons bewus raak van die Here se teenwoordigheid. Die Here was die hele dag al saam met ons, in die klein goedjies, in ons menswees, in ons gedagtes, in die verhoudings waarbinne ons staan, in ons asemhaling. En as jy nou stil word, wees veral bewus van wat van God jy vanaand bewus is. Karakter van God. Dalk is daar woorde en eienskappe van God wat veral sommer net in jou gedagtes opkom. Dalk 'n prentjie of 'n metafoor. Gebruik so 'n oomblik en erken net wie God is wat nou teenwoordig is by jou en by ons as 'n gemeente. En as ons as ware so kyk na God, na wie en hoe God is in sy liefde en in sy genade, wil ek jou nooi om jouself oop te stel dat God as ware ook na jou kyk. Waar jy vanaand is met al die gedagtes en emosies waarmee jy ook hier sit. Hoe kyk God na jou en sy liefde? En laat jouself toe om vir 'n oomblik net in die blik van sy liefde te sit. En jouself toe te laat dat jy raak gesien word. En as ons onsself so oopstel in hierdie oomblik, wil ek julle nooi om so in die stilte, sommer so met jou oë dalk toe te sit, terwyl ek vir ons 'n gedeelte uit Markus 10 lees. Probeer jouself bietjie in die verhaal indink en leef. Luister fyn eers net wat hier gebeur. Jesus is op pad na Jerusalem toe voor die intog in Jerusalem. En
hulle kom in Jerigo aan. En toe Jesus en sy disippels en 'n aansienlike menigte weer daarvandaan verder gaan, sit daar 'n blinde bedelaar, Bartimeus, seun van Timeus, langs die pad. Toe hy hoor dat dit Jesus van Nasaret is, het hy begin uitroep: Jesus, seun van Dawid, ontferm U tog oor my. Baie mense het met hom gepraat en gesê hy moet stil bly, maar hy het al hoe harder uitgeroep: Seun van Dawid, ontferm U tog oor my. Jesus het gaan staan en gesê: roep hom nader. En hulle roep toe die blinde man en sê vir hom: hou moed, staan op, hy roep jou. Hy het sy boekleed net daar gelos, opgespring en na Jesus toe gegaan. En Jesus vra vir hom: wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Rabuni, sê die blinde man vir hom, dat ek kan sien. Jesus sê daarop vir hom: jy kan maar gaan, jou geloof het jou gered. En dadelik kon hy sien en het hy op die pad agter Jesus aangegaan. Ek wil jou nooi om so 'n bietjie die prentjie in jou gedagtewêreld te sien. Ons sou die verhaal vanaand kon lees en kon sien dat Markus hier vir ons iets wil sê van wie hierdie Jesus is wat op pad is Jerusalem toe. Ons sou die kontras kon sien tussen sy volgelinge en disippels wat dink dat hy die man is van Nasaret. Hulle wat kan sien hom as die man van Nasaret. Die blinde man, die een wat nie kan sien nie, roep hom aan as die seun van Dawid. Die blinde sien iets wat sy eie disippels en volgelinge waarskynlik nie eers sien nie. Ons sou kon indink, is hierdie 'n wonderverhaal wat vir ons iets wil sê van wie hierdie Jesus is. Maar vanaand wil ek jou nooi om met al hierdie agtergrond en gedagte jouself te plaas in hierdie verhaal. Ek wil jou nooi om iets aan te neem van hierdie karakter. Die blinde bedelaar Bartimeus. Hy het langs die straat gesit. Dit was sy konteks, sy storie. Waar sit jy vanaand? Wat is jou storie? Sy diepe afhanklikheid het gelê daarin dat hy 'n blinde bedelaar was. Diep afhanklik van ander om hom te help, om hom te versorg. Waar is jy vanaand veral dalk bewus van jou eie afhanklikheid, jou eie bedelaarskap? Dalk selfs jou eie blindheid, wat vir jou moeilik maak om alles te sien en te verstaan wat in jou en om jou soms gebeur. Moenie nie daaroor dink nie, voel wat dit in jou doen. Hoe voel afhanklikheid vir jou? Wat doen dit met jou? Hoe voel jou eie broosheid? En jou eie blindheid? En as jy vanaand hoor, Jesus is hier op pad verby.
Wat sou jy vir Jesus wou sê? Wat sou jou hulpkreet, jou noodkreet, jou verlange wees? En sien as het ware hoe Jesus na jou toe aangestap kom. En jou nader roep. En vanaand vir jou ook vra. My liewe kind, wat kan ek vir jou doen? Wat het jy van my nodig? Om 'n heel mens, om 'n gesonde mens te wees. In my koninkryk. Wat sou jy vanaand vir Jesus wou vra? Daarna kom hulle in Jerigo aan. Toe Jesus en sy disippels en 'n aansienlike menigte weer daarvandaan verder gaan, sit daar 'n blinde bedelaar, Bartimeus, seun van Timeus, langs die pad. Toe hy hoor dat dit Jesus van Nasaret is, het hy begin uitroep: Jesus, seun van Dawid, ontferm U tog oor my. Baie mense het met hom geraas of hom gesê hy moet stil bly, maar hy het al hoe harder uitgeroep: Seun van Dawid, ontferm U tog oor my. Jesus het gaan staan, gesê, roep hom nader. Hulle roep toe die blinde man, sê vir hom, hou moed, staan op, hy roep jou. Hy het sy boekleed net daar gelos en opgespring en na Jesus toe gegaan. Jesus vra vir hom: Wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Rabboni, sê die blinde man vir hom, dat ek kan sien. Jesus sê daarop vir hom: Jy kan maar gaan. Jou geloof het jou gered. En dadelik kon hy sien en het hy op die pad agter Jesus aangegaan. Amen. Vriende, ek wil julle graag nooi om dalk môre sommer weer by die teksgedeelte te gaan sit. Daar's so verskeie maniere hoe mens jouself in die verhaal kan inleef. Ek het julle vanaand genooi om die blinde bedelaar te wees. Mens kan in die verhaal ingaan en bloot lees en kyk waarheen die verhaal jou vat. Dalk is jy een van die disippels. Dalk is jy sommer net een van die mense wat daar by staan en luister. Dit maak nie regtig saak nie. Die uitnodiging is waarheen vat die verhaal jou in 'n egte eerlike plek saam met die Here. Wat maak dit oop in jou, sodat jy naak en eg en eerlik met God in gesprek kan tree en God in die verhaal kan ontmoet, waar die Here jou dalk wil ontmoet. So ek wil julle graag nooi om so 'n bietjie met hierdie wyse dalk besig te raak en te kyk en te ontdek hoe God self jou dalk hierdeur kom raak. Ek dink een van die grootste struikelblokke vir ons in ons gebedspraktyke en in ons spiritualiteit, in ons leef saam met die Here, en om ons so op so 'n manier ook maar met sy woord om te gaan, is een, dink ek, omdat ons nie altyd met die verwagting, ons het gisterand ook 'n bietjie daaroor gepraat, nie altyd met die verwagting na die Bybel toe gaan, dat die Here ons daar kan ontmoet nie. Ek kan ook ander mense ontmoet. Dit is wonderlike verhale wat destyds gebeur het, maar of dit nog enigstens my lewe kan kom transformeer, ek dink nie ons het altyd daai verwagting nie. So ek dink dis een van die goed wat 'n wesenlike invloed het, dat ons nie die teenwoordigheid van God ernstig opneem vanuit sy woord nie. Dis die een ding. Ek dink daar's 'n ander ding vandag in ons wêreld wat dit vir ons moeilik maak om God se stem in ons lewens te hoor en deur sy woord dit ook te hoor, en dit is daar's so baie afleidings. Daar's so baie goed. Selfs as ons daar in ons huise is, die radio is mos maar altyd aan. Of as altyd verantwoordelikhede. En as dit is daar so baie stemme in ons gedagtes wat ons volmaak. So om regtig op 'n diep vlak stil te word en myself oor te gee om die ruimte oop te skep, om regtig op 'n diep vlak te luister. Dink ek van wie 'n klomp van hierdie besig wees en afleidings maak dit vir ons moeilik.
die waarheid is dat God teenwoordig is. Dit sê ons nou al van die eerste aand vir mekaar, maar ons is net nie altyd teenwoordig nie. Daar's 'n baie mooi, julle kan 'n skildery opsit van die stoel. Dis 'n skildery van Marius Lourens. Ek weet nie, dalk is daar van julle wat hom ken. Hy was predikant in Port Elizabeth. Hy is tydens COVID oorlede. Marius het die skildery, ek dink hy hang daar by Communitas in Stellenbosch of in die Andrew Murray Sentrum, ek is nie seker nie. Die skildery jare terug al geskilder. En op 'n manier het dit my net nog altyd geraak. Wat hy wou uitdrukking gee, julle sien die twee duwe op die agterkant van die stoel, wat 'n uitbeelding is van die gees van God wat by die stoel is. Nou as jy 'n mens is wat daar sou gaan sit op daai stoel, kan jy kyk waar gaan daai twee duwe se snavels wees. As jy gaan sit daar, gaan daai twee duwe op jou skouers sit. Hulle gaan hier in jou ore waarskynlik met jou kan praat. En dis 'n baie eenvoudige skildery waarmee Marius gesê het, God is teenwoordig, maar die stoel is leeg. God is teenwoordig, maar die stoel is leeg. In Genesis 28 vlug Jakob weg van sy broer Esau af. Hy het maar lekker droog gemaak. Hy vlug van die keuses af wat hy gemaak het. Hy vlug van almal rondom hom. Hy vlug eintlik vir sy lewe. En dan daar op die mees onwaarskynlike plek gaan lê hy die nag in slaap op 'n klip. En dan droom hy. En dan is daar 'n ontmoeting tussen hom en God en dan sien ons in Genesis 28 vers 16 die ontdekking as hy sê, die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie. Dis niks anders nie as die huis van God, dis die poort van die hemel. Mees onwaarskynlike plek, weggevlug, dan verras God hom. Die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie. Miskien ken julle die baie mooi aanhaling van Elizabeth Barrett Browning. Is vir my so mooi, waar sy sê, stukkies van die hemel is oral op aarde. Elke braambos vlam van God se teenwoordigheid, maar net hulle wat kyk, sien dit raak en trek hulle skoene uit. Die res sit niks vermoedend en brame eet. Dis mooi, nee. Ek vind myself, dat ek dikwels besef, ek sit niks vermoedend en brame eet. En ek mis daai oomblikke waar ek eintlik my skoene moet uittrek, wat gevul is met God se teenwoordigheid. En daarom, so 'n bietjie vanaand, die gedagte wat ek maar net vanaand baie lig by julle wil los en vir julle wil nooi, is om na te dink oor, hoe kan ons meer bewustelik leef? Hoe kan ek meer bewustelik leef en stil word, want om stil te word, werklik stil te word, is nie so maklik nie. Sy het dit nou gesê, daar is soveel geraas, soveel stemme, soveel goed wat ons lewens bedreig, as ons nooit tyd nie. Ek nou dag hoor iemand sê, hy het nou afgetree, hy is nou so besig, hy weet nie waar hy ooit tyd gekry het om te werk nie. Ken julle dit? Willem? Waar het ek gewerk? Waar het ek tyd gekry werk? Is nou so besig. As ons altyd iets, nog ietsie om te doen. Die Nuwe Testament gebruik twee woorde, wat ek vanaand met julle wil deel, wat ek dink ons nogal kan help. Twee Griekse woorde, wat vir tyd gebruik word. Ons voel ons altyd, daar's nie tyd nie. Tyd is kosbaar, tyd is geld. Al hierdie sinne. Die twee Griekse woorde gaan jy dalk ken, so ek dink nie dis nuwe nuus nie, dis miskien net iets om ons vanaand weer te vergewis van. Die twee woordjies is Kronos en Kairos. Dit het my al baie gehelp. Kronos verwys na die Griekse god in die Griekse mitologie, wat in alle omstandighede altyd in beheer wou wees. Die Griekse god Kronos wou altyd in beheer wees, en daarom, so vertel die Griekse mitologie, het hy en sy vrou, sy en sy vrou Rhea se kinders almal opgeëet. So groot was sy vrees gewees, Griekse mitologie, so groot was sy vrees gewees, dat iemand anders beheer en mag uit sy hande sou neem. Hy het daarvoor kans gesien.
En ons almal ken Kronos tyd mos nou baie goed. Dis kronologiese tyd. Die tyd skryf ons voor wanneer wat sal gebeur. Kronos skep deadlines. Ons ken dit. Waarvoor ons almal moet buig. Ons hele westerse filosofie van tyd spesifiek, die sogenaamde waardevolheid daarvan word gebou op die persepsie en die gedagte van Kronos tyd. En dit bring ons by hierdie konklusie, tyd is geld, dinge moet so gou as moontlik gebeur, produksie bepaal dit. Ek weet nie van julle nie, ek haat dit om in 'n ry te staan. Ek kan nie in 'n ry staan nie. Elke keer as ek in 'n ry gaan staan, as ek sommer kwaad, geïrriteerd. Ek staan eintlik nie in 'n ry nie. Ek was lank my hele lewe lank in die koshuis. As daar meer as 3 mense staan in 'n ry, dan draai ek om. Ek het lank genoeg in my lewe vir kos in 'n ry gestaan. Hoekom? Dat mors tyd. So 'n bietjie deel van my persoonlikheid ook. Ek hou eintlik van vinnig beweeg en vinnig goed doen. So dit is nie vir my lekker nie, maar Kronos tyd gee vir jou niks nie. Dit neem altyd van jou weg. Die tyd stap aan. Die uur is verby en die volgende uur is verby. So wanneer mense in Kronos tyd leef, is wag tyd mors, stil word is dikwels vervelig. Luister, is nie regtig iets waarvoor ek tyd het nie. Ek dink altyd hoe ons met mekaar praat. Julle weet mos, hoe gaan dit met jou? Goed, dankie, en dan stap ons aan. As jy regtig, ons luister nie regtig nie. Dis sommer net so verby beweeg. So as dit is hoe ons na mekaar luister, ons luister nie eens na onsself nie, ons luister nie eens na ons eie liggame altyd nie. Soms sê ons liggame vir ons iets, maar ons luister nie eers daarna nie. Hoe nou nog luister na ander mense? En as ons dit kan doen nie, hoe leer ons om te luister na God se gees in ons? Ons het doelwitte, ons het 'n beperkte tyd. Tyd gaan verby, ons moet doen en ons moet by ons resultate kom. So dis so iets van kronologiese tyd. Kairos daarteen was in die Griekse mitologie die god gewees van geleentheid. Iemand beskryf 'n ontmoeting met Kairos as the brief moment in which all things are possible. En die Nuwe Testament gebruik die woordjie Kairos meestal om aan te dui dat daar 'n baie spesifieke tyd aangebreek het waarin God tot handeling oorgaan. Julle sal onthou destyds die Kairos dokument. Spesifieke tyd. In so 'n tyd is God besig, wil God op reageer, is God handelend teenwoordig. In so 'n tyd word nuwe moontlikhede oopgebreek. In die Oosters ortodokse tyd roep die diaken voor in die erediens altyd so sinnetjie wat ek gaan probeer nie. In Engels sê dit, it's the time for the Lord to act. Oomblik in die liturgie. It's time for the Lord to act. So Kairos tyd is 'n tyd van geleenthede. Dis 'n tyd van oorvloed, dis 'n tyd van moontlikhede waar jy besef meer is moontlik as wat jy tot hiertoe gedink het. Kairos tyd steel nie, dit vat nie. Inteendeel, Kairos tyd gee. Dit skep ruimte, dit gee energie, dit is gevul met moontlikhede. Dis hoe ons oor Kairos tyd kan dink. So in Kronos tyd leef ek met die illusie ek is in beheer. In Kairos tyd is God in beheer. Kronos tyd dra ek die horlosie. In Kairos tyd is ek in God se tyd. En miskien kan die Joodse verstaan van tyd ons tog ook so 'n bietjie help. Joodse dag begin ons by sonsondergang. So as die son sak en die mens regmaak om te eet, skoon te kom en te gaan slaap, dan begin die Joodse dag. Teen die tyd wat die son opkom, 8 ure later, is 1/3 van die dag al verby. Maar God het gewerk. God was reeds aan die gang. So ek staan op en ek luister waarmee God besig is en dan sluit ek daarbey aan. Hoor julle die verskil? Kairos tyd. Dag het reeds begin. God het gewerk. Ek kom net by. Ek word net deel van die dans van die drie-eenheid wat reeds aan die gang is en ek word ingenooi om te vra, wat gaan ons vandag doen? As het ware. Hoe lyk vandag se dans, passasiere? Waar is u besig en waar en hoe moet ek vandag hierby aansluit? Ons leef gewoonlik na ons rus toe.
Ons werk so hard as moontlik sodat ons die naweek kan rus. Ons werk so hard as moontlik ons lewe lank sodat ons so goed as moontlik kan aftree. Ons gee soveel as wat ons kan sodat ons net kan vakansie hou. Julle weet mos hoe lyk mense hier teen die einde van 'n kwartaal en op 'n Vrydag, einde van die jaar. Hoe lyk ons dan? Dan hang alles. Ons leef na ons rus toe. Die uitnodiging is, dit was Jesus se ritme, is om te leef vanuit jou rus uit. Cycle of grace. Jesus was reeds in sy tyd bewus gewees, dink ek, van hierdie probleem. En daarom is dit hierdie week daarna gekyk, nadat hy gedoop is en sy roeping begin leef in hierdie wêreld van ons, gaan sonder hy hom af vir 40 dae, ons het daarvan gelees. 40 dae in die woestyn, om te gaan bid. Wanneer hy saam met sy disippels beweeg en werk, en hulle het hard gewerk, hulle was besig. Dan lees ons, Sondag aand ook gelees, vroeg, toe dit nog donker was, het hulle by mekaar gekom, en Jesus het met sy Vader gepraat. As die disippels by mekaar kom, dan sê hy, kom ons gaan weg, kom ons gaan na 'n ander plek, totdat ons net eers kan stil word. So stilte en afsondering is 'n uitnodiging dat ons dit deel maak van ons lewe, sodat ons in Kairos oomblikke kan inbeweeg, en God se tyd kan ingaan. Dat ons ruimtes kan skep in onsself en om onsself, om die moontlikhede van God self raak te sien. Besig wees is nie sleg nie. Maar die vraag is, wat gebeur met ons in die besig wees? In die vol dae, wat doen dit met ons? Carl Jung het hierdie sinnetjie waar hy gesê het, hurry is not of the devil, hurry is the devil. Dit steel van ons. En die gevaar, dink ek, is wat gebeur is, dat ons dan naderhand begin verwag, dat ook ons lewe met God so moet lyk. Ons maak ons lewe selfs met God ook voller, met nog 'n boek om te lees, nog 'n klomp kennis wat ek moet bybring, en ek, weer eens, soos ek gisterand ook gesê, kennis is nie verkeerd nie, inligting is nie verkeerd nie, dis wonderlik, maar ons leef in 'n tyd van 'n oorlading van inligting. Dit gaan so in ons koppe, daar's soveel. Wonder partymal of ons nie net dit met soms bietjie meer laat gaan nie, sodat ons kan kyk, wat lê onder dit, wat wag onder dit as ware vir ons. Julle ken die gedeelte in 1 Konings 19 so goed, ek is seker daarvan, hoe God homself kom openbaar aan Elia. 1 Konings 19 vers 11 en 12, die Here sê vir hom, kom uit, gaan staan op die berg voor my, die Here, ek wil verbygaan. Skielik was daar baie sterk wind wat die berg stikkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie, en na die wind was daar aardbewing. In die aardbewing was die Here nie, na die aardbewing was daar vuur, maar in die vuur was die Here nie, en na die vuur was daar fluistering en die windstilte. Soms kom die Here deur aardbewings, soms kom die Here deur storms, maar die Here kom ook in die stilte. Wat 'n baie rare iets in ons lewens is. Thomas Merton is 'n mystieke teoloog wat baie mooi oor skryf, baie goed daaroor geskryf het, maar hy het hierdie een sinnetjie waar hy eintlik sê, stilte is God se moedertaal. Hy sê dit so, hy sê, silence is God's first language and everything else is a bad translation. Silence is God's first language and everything else is a bad translation. Ek so ietsie van my eie ontdekking van stilte vertel. Ek het die voorreg gehad in 2000 is ek georden in studentekerk. Eerste keer is 'n baie jong dominee. Ek het vanoggend vir die gemeente ook gesê, dis gevaarlik om jong dominee so vroeg eintlik in gemeentes los te laat. 26 jaar oud gewees en ek het die voorreg toe kort daarna om ons het so studente uitreik gehad tussen studentegemeentes in Aarhus in Denemarke. Ons gaan besoek, en iemand sê toe vir my, jong, terwyl jy daar is, as jy daar is, moet jy meer doen, besoek Tuisy in Frankryk, protestantse kloostergemeenskap. Ek het nie veel daarvan geweet nie, so 'n bietjie gelees, en ek skryf toe in vir die pastors retreat. Ek het nie geweet waarvoor ek my inlaat nie.
Al nie op daai stadium nie. Ek kom daaraan redelik op as 'n 26-jarige jong vrou, baie selfversekerd, ek het nou net 'n beroep gekry, ek is op 'n lekker plek in my lewe. En ek gaan die pastorsretreat binne, saam met 'n suster, 'n non, Franse non wat met my probeer Engels praat en ek met my Vrystaatse Engels. Ek het na die tweede dag nie geweet of sy net so min praat en of ons maar net min het om vir mekaar te sê nie, maar sy gee vir my Psalm 63. Eerste dag en die reëling is op 'n retreat. Sy gee vir my die teks, ek word vir die hele dag met die teks stil, ek bid met dit, ek gaan stap, ek beleef, ek sien en ek kom terug die volgende dag en dan praat ons daaroor. Ek het nie heeltemal geweet hoe dit werk nie. Ek gaan doen, ek lees Psalm 63, pragtige Psalm, ek ken dit eintlik goed. Ek gaan die tweede dag opgewonde oor wat die volgende teks is wat sy vir my gaan gee en toe gee sy vir my weer Psalm 63. So nog 'n bietjie gaan eksegese doen. Ek kom vars uit die kweekskool uit, ek het dan 'n paar goed geweet, so ek kon 'n paar goed gaan doen met die teks. En die derde dag toe ek weer by haar kom, toe gee sy vir my weer Psalm 63. Toe was so iets in my wat vir my begin sê, is hier dalk meer? En ek onthou op die 4de dag in so 'n klein klipkapelletjie het ek gesit. En het iets van Psalm 63 in my hart oopgegaan, waar die Psalm praat oor die dor en in 'n droë land, 'n land sonder water. En daar kom wys die Here die dor en die droë land binne in my vir my uit, wat ek nie gedink het bestaan nie. Dit was op die hoogtepunt het ek gedink van my lewe. Maar in die stilte, en amper die verveeldheid van die dae wat op my gekom het, breek daar iets diep in my oop, en ek het net daar besef hoe stilte die maskers van ons laat afval, die laag van goed wat ons opgebou het, eenvoudig laat wegval het, sodat ek God se stem helder kon hoor, om die droogte kolle in my eie lewe te laat oopbreek. Prentjie gesien soos 'n dam wat hierdie droë klei in lê. Die krake wat daar binne is vir my uitgewys. Dit gebeur dikwels wanneer my eie stem en my eie idees gaan lê en ek nie meer kan dink daaroor nie. Dat ek 'n ander stem ook kan hoor. Ons dink dikwels stil word, neem ons weg uit hierdie wêreld, en daar's baie kritiek binne in die wêreld rondom stilte en die mystieke spiritualiteit, kontemplatiewe spiritualiteit. Baie mense sê, "Joe, dit vat jou weg uit hierdie wêreld wat soveel nood het," of dit vat jou net in 'n selfgerigte lewe van jouself in ware stilte en afsondering wil jou nader bring aan die wêreld. Ons ou woestynvaders en moeders daar in die vroegste eeue het op 'n punt gekom waar hulle gesê het, "Jou, die wêreld is besig om so te verander en dit raak so onheilig. Hulle gaan in die woestyn in sodat hulle daar in heiligheid by God kan leef." En dan vertel hulle in hulle geskrifte dat daar in die woestyn toe hulle weggevlug het van die sekularisasie van die tyd, het hulle in die woestyn, daar waar daar niks is nie, net hulle self waar hulle wou heilig leef, het hulle eie onheiligheid ontdek. En dit het hulle sagter gemaak vir die wêreld daar buite. Hulle het sagter en meer genadige mense geword, toe hulle in die stilte met hulle self te doen kry. Dis wat stilte en afsondering met ons wil doen. Iemand skryf en sê, "It is in deep solitude that I find the gentleness with which I can truly love my brothers and sisters." As ek myself ontdek vir wie ek werklik is in my gebrokenheid, begin ek anders kyk na ander mense. Sal Thomas Merton skryf en dan sê hy, "Solitude not only deepens our affection for others, but also is the place where the real community becomes possible." Ek het die voorreg gehad om in 2015 in Wallis
by 'n retreat center so amper 40 dae te wees, saam met 'n klein groepie mense wat ek glad nie geken het nie. Ek weet vandag nog net een persoon se naam, want ons was in stilte. Ek kon nie glo hoe lief raak mens vir mense in stilte nie. Ek kon nie glo hoe bewus raak mens van ander mense se ervarings en se emosies in stilte nie. Dit was my so mooi om aan 'n etenstafel te sit waar daar glase en water en sout en peper is. En soos wat die tyd aangaan, raak mense so ingestel op mekaar se behoeftes. In die begin vra jy en jy wys en jy doen allerlei vreemde goed. Maar soos die tyd aangaan, as jy jou oë uitvee, dan het jy 'n glas water. Jy's nog besig, dan staan die sout en peper voor jou. Iewers stap jy in en jy voel maar 'n bietjie emosioneel en jy verlang huis toe. En dan kom sit iemand 'n hand op jou skouer. Ek het in 'n kamer gewees waar op die 2de of 3de verdieping onder was daar klippies met 'n roostuin. Ongelooflik, dan sit ek in my kamer. Dan hoor ek hoe mense op die klippies stap. Hier by die 2de week, as ek so sit, dan weet ek wie stap daaronder. Ons het elkeen 'n stap. Van die stilte begin jou sensiteer. Jy sien en hoor anders. Ware stilte en afsondering. Laat ons anders kyk na ons wêreld. Dit verander ons harte. En dit laat ons anders opstaan. Biskop Tutu het destyds in die 80er jare met die gruwelike tye wat ons daai tyd ook gehad het en seermaak van mekaar, het hy op 'n punt gekom wat hy die sentrum vir Christelike spiritualiteit in die Kaap geskep het, spesifiek vir die Anglikaanse kerk, en gesê, ons is so aktivisties op die oomblik. Ek bedoel, hulle het almal voorgeloop as aktiviste in ons land se storie. Toe het hy gesê, maar as ons so aktivisties leef, ontdek hy hoe mense uit hulle eie egos en hulle eie agendas begin optree. En het hy vir die Anglikaanse priesters gesê, ons moet gaan bid, sodat ons weet wat ons doen en hoekom ons dit doen. Want anders raak ons selfgerig en leef ons net ons eie agendas. En die sentrum is juis geskep om te sê, om hulle te help, om te sê, kom ons leef in die eerste plek vanuit ons identiteit in Christus uit. Dit bring hierdie balans tussen aksie en kontemplasie, tussen stilte en aksie. En ons sien dit in Jesus se lewe. Tussen input en output. Vriende, en dit is dink ek die wonder van geloofsdissiplines, geloofspraktyke en gebed. Dis nie kitsresepte nie. Iemand het eendag gesê, het my nogal gehelp gesê, geloofspraktyke, gebedspraktyke is soos antibiotika. Jy moet die reeks opgebruik. Wat ons gewoonlik doen, ons gebruik hom so vir 'n dag of 2 of 3. En dan los ons weer goed. Dis hoekom dit gewoontes genoem word. Dit word deel van my lewe. Eers leer ek die gewoonte aan, maar dan begin die gewoonte my vorm en my verander. Ek wil afsluit vanaand met Johannes 15, wat ek dink julle almal goed ken, en die prentjie van die wingerdstok. As Jesus sê, ek is die wingerdstok en julle is die lote, wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte. Maar sonder my kan julle niks doen nie. Sonder my, wil ek amper sê, raak die redes hoekom ons dikwels goed doen, ons eie egos, ons eie agendas. Ek is die wingerdstok, julle is die lote, wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte. Dis daai in Christus bly, in Christus woon, waar die gebedspraktyke ons mee help. Sodat die vrug wat uit ons kom, nie my vrugte is nie,
Maar die vrug van die Gees. Ek sit eendag by my eie spiritualiteitsbegeleier en ons gesels en ek kan nie presies onthou wat die konteks was nie, maar ek sê van, ek sukkel om geduldig, dit het gegaan oor geduldig wees. Ek sê van, ek wil net so graag meer geduldig wees. Sy sê vir my, hoekom wil jy meer geduldig wees? Toch, dit is al 'n swak vraag. Dit is mos 'n mooi eienskap om geduldig te wees. Toe sê sy vir my, is jou ego wat wil geduldig wees? Jy wil die mense moet dink jy's 'n geduldige mens. Jy kan nie meer geduldig wees nie. Geduld is 'n vrug van die Gees. Dit is iets wat die Gees in jou moontlik maak. Al waarop ek kan fokus is om te leef in God, in Christus, saam met die Vader en die Seun en die Gees te dans, sodat die vrug wat uitkom uit my lewe, die vrug is van geduld, wat alleen die Gees moontlik maak. Vriende, môre aand gaan ons stil staan as ons spesifiek gaan kyk na wat dit beteken as die Gees ons help om ook te kan onderskei. As ons in stilte is, as ons in gebed is, as ons in hierdie wêreld van ons leef en hierdie duisende stemme hoor, hoe onderskei ek God se wil sodat ek gehoorsaam vanuit dit vrug kan gaan dra, sodat ek die beeld van God in hierdie wêreld kan gaan leef, sodat ek nie net die evangelie lees en dit baie goed verstaan en kan uitlê vir mense en diep teologiese boeke daaroor kan skryf en proefskrifte daaroor kan skryf nie, maar sodat dit in my lewe so is dat ek iets van God self in hierdie wêreld kan sigbaar maak, want dis waarvoor die Here ons geroep het. Hy sê, kom wees my disippels, kom stap agter my aan, kom stap op my pad, kom leef my lewe, dis 'n lewe van vergifnis, dis 'n lewe van versoening, dis 'n lewe van geregtigheid en die soeke na vrede. Dit vra aksie, maar uit watter plek leef ons en doen ons? Kom ons bid saam. Here, dankie vir u ontsettende liefde vir ons. Dankie dat u ons geskep het uit liefde. Dankie dat u ons gevorm het in liefde. Dankie dat u ons kom verlos het uit u liefde. Dankie dat u uself vir ons kom gee het, omdat u vir ons so lief is. Dankie dat u ons roep en ons toerus en u Gees vir ons gee in hierdie wêreld, omdat u ons lief het. Mag ons diep in u oë kyk en u toelaat om in ons oë te kyk en kom verander ons, Here, kom verander ons, sodat ons u kerk kan wees in hierdie wêreld van ons wat dit so nodig het. 'n Kerk wat uit liefde, in liefde en met liefde leef. Ons bid dit vanaand in u naam. Amen. Ontvang die seën van die Here vanaand en gaan dans saam met God op sy ritme. Mag jy weet dat God jou in sy liefde vashou. Dat die genade van Jesus Christus vir jou genoeg is en dat die Gees van God jou in sy liefde en in sy waarheid wil lei. Amen.